As die dag se mense, ja, seker jy wat maak julle vir die dag hier, maar ek gaan maar besluit, man. Ek sal luister maar die game. Baie mense het ding as jy raak weer op deur die lockdown. Maar ek het die perfekte kanaal, 'n doos vol jokes FM. Hey, ek wil nog baie praat hier. Dan praat we net tyd vir die game, joh. Dis regstreeks uit Pretoria uit Loftus Versfeld. Dis die Bulle en die Stormers wat mekaar die stryd aansien. Dis die laaste 5 minute in die wedstryd. Die Stormers wat voorloop met 20 punte teenoor die Bulle se 17 punte. Die bal is in die hande van Manie Libbok. Skeidsregter wat die fluitjie blaas. Libbok wat hom in die lug hang soos vir wasgoed. In die hande van Siya Kolisi. Hy maak hom stryd en hy hardloop 5 meter voor. Oh, hy hardloop vas in 'n betonmuur vas. En hy verloor die bal vorentoe. Skeidsregter wat sê voordeel van die Bulle. Trevor Nyakane, die ballroom dancer wat die bal oppik. Hy draai hom dan vorentoe. Hulle is 'n voorheen wat oorgaan. Dan is die bal in die hande van Embrose Papier. Hy slinger die bal na die linkerkant toe in die hande van Manie Libbok. Dan gee hy die bal vir Burger Odendaal. Hy word dan vasgevat Come on, deur boys. Bruno Yates. Come on. Bulle se voorheen wat oorgaan. Dan gee Papier hom weer na die regterkant toe in die hande van Libbok. Hy slinger hom na Burger Odendaal. Een ding. Wat is sy stapie daar gee? En tussen die centers deur, oh, soos 'n warm mes deur botter. Hy word dan weer vasgevat deur Kutso. Die bal is 5 meter binne in die Stormers se doodsgebied. Dan gee Papier die bal in die hande van Marco van Staden. Hy maak aan sy, oh, die bus is vol. Marco van Staden, enig in sy soort. Jy kry dit nêrens anders nie, net hier op Loftus. Hy druk hom tussen die pale neer. Ja! In die doodskip. Alle wêreld mense. Here Leslie, hier sien die mense nou. Jy is arm swak, jong.